Amen. Hæ? Dis wonderlik om te beleef soos ons hom weer eens vanmôre te beleef het. En ons sal later so sien hoekom ons hom so kan beleef, soos wat ons hom vanmôre is en deur die tyd kan beleef. Ek lees uit Korintiërs uit. Hierdie, toe ons hom die eerste aand nou die dag gedoen het, het hy by my vasgesteek. En ek kon hom net nie uit my kop uit kry nie. Dis 2 Korintiërs 3. Vanaf vers 6. Wat ons ook al bekwaam gemaak het as dienaars van 'n nuwe testament, en nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. En as die bediening van die dood met letter op klippe gegraveer is, in heerlikheid was, sodat die kinders van Israel nie die oog kon gevestig het op die aangesig van Moses nie, vanweë die heerlikheid van sy aangesig, wat tog moes vergaan. Hoeveel te meer sal die bediening van die gees dan nie in heerlikheid wees nie. Want as die bediening van die voordeel heerlikheid was, van die voorbedeling was, veel meer is die bediening van regverdig maak, oorvloediglik in heerlikheid. Hy sê hierso, want dis vers 9, want as die bediening wat veroordeel heerlikheid was, hoeveel te meer die bediening van regverdigmaking oorvloediglik in heerlikheid. Want wat heerlikheid was, is ook tog in hierdie geval nie heerlikheid nie, vanweë die alles oortreflike heerlikheid. Want as wat moes verbygaan met die heerlikheid was, hoeveel te meer wat moet bly in heerlikheid. Terwyl ons dan sodanig hoop het op gebruik van baie vrymoedigheid. Nie soos Moses nie, wat 'n bedekking oor sy aangesig het nie, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die einde van wat moes verbygaan nie. Maar hulle sinne is verhard, want tot vandag toe bly daar by die lesing van die Ou Testament hierdie bedekking, sonder dat dit opgelig word. Die bedekking wat in Christus Jesus vernietig word. Ja, tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle harte. Maar wanneer hulle tot die Here bekeer, word hierdie bedekking weggeneem. Die Here is die Gees, en waar die Gees is van die Here, is daar vryheid. Dan vers 18. En terwyl ons almal met bedekte gesigte, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid, en deur die Here wat die Gees is. Is dit nie mooi nie? Daar is twee dinge wat ons hierso lees in hierdie hoofstuk. Daar was twee heerlikhede. Die een heerlikheid, die eerste heerlikheid van Moses se dae was van verbygaande aard. Soos Moses op die berg was en het die heerlikheid van die Here beleef en hy het afgekom, moes hy sy gesig toemaak om hierdie heerlikheid van die mense af weg te hou. Maar hierdie heerlikheid het verbygegaan. Is dit nie so nie? Nou dink ons aan dit dat dit 'n verbygaande heerlikheid was. Ek sien nou die dag, as ek dink aan hierdie die wette, 613 wette wat die Jode gehad het, het hierdie wette, as jy hom soos 'n koek sny, vir ons elke dag se mense was omtrent die helfte van daai koek, was wette wat op die gewone mense van toepassing was. En dan is daar 'n klomp wette wat op die priesters van toepassing was. Daar was daar 'n klomp wette wat op vrouens was. En dan is daar 'n klomp wette wat op mans was, 'n klomp wette wat op landbouers was. So as ons nou daai koek vat en ek deel van my in, het meer as 'n 3/4 van daai wette is op my van toepassing. Gelukkig sê die Here, dit is van verbygaande aard. Wie sou dit kon als hou? Nee, as ons dink aan die wette, as die mense nou in deesdae se lewe, dra hulle sulke klossies en tosseltjies aan hulle belde, om in daai heerlikheid te wees van vroeër. Dit is vreeslik om te dink dat die mense wil teruggaan na 'n heerlikheid wat verby is. Is dit nie so nie? Ons was in so 'n gemeente een keer gaan besoek. Hulle gebruik nie die heilige name. Maar as ek vra wie bly in my, kan ek vir julle sê dis Jesus Christus deur sy Gees wat in my bly. Nie Moses met sy wette nie. Die Here Jesus Christus met deur die Gees. Waar die Gees is, is daar vryheid. Hulle hou tot feesdae, die teruggaan na die Jode toe. Kyk, dit lyk mos so al so heilig. Ek het eendag by 'n ou gaan werk en toe sê hy die mooi gekapte klippe wat daar lê, sandklippe. Ek dog toe, Jessie, ek gaan vra of ek dit nie by hom kan koop nie, want dit is sulke mooi perfekte gekapte klippe en hy sê nee, hy wil met dit vir hom 'n altaar bou. Mense, waar gaan ons vandag heen? Ons neek terug na die ou wette toe. Feesdae, hulle tot feesmaande, die sewende dag, die sewende maand is 'n sabbatsmaand, dan mag daar nie kerk gehou word nie. Né? En dit is, waar is dit heen? Dit is verby van verbygaande aard. Daar wag 'n heerlikheid verder op ons. Iemand sien 'n video van my waar ek mense gedoop het en vinnig is sy op my nommer en sy kap my en sy sê, hoor jy, die mense is gedoop, maar hulle is nie besny nie. Terwyl die Here deur Paulus sê, as jy nog steeds die besnydenis wil doen, het Christus vir jou geen betekenis. Jy val in 'n heerlikheid waar daar nie meer is nie. Is dit nie so nie? Ons dink aan die Sabbatsdag, as mense wat klem op een wet, die Sabbatswet. Ons hou op die verkeerde dag wet, en nou die dag het ek 'n ou vir my iets gestuur omtrent dit, en die ou sê, ons is Katolieke omdat ons op Sondag kerk hou. Sabbat is die dag vir om die Here te dien. Maar nou as jy die Handelinge lees, dan sien jy maar, die mense het op Sabbat my tempels toe gegaan, maar hulle het nie Jesus gaan aanbid nie. Hulle het gaan evangeliseer. Hulle het die mense daar gaan vertel, hoor jy, daar is 'n Jesus, daar is 'n opstanding, en daar is hulle gevang en hulle toegesluit. En dan sê die Handelinge op die eerste dag, on the day of the Lord, het hulle bymekaar gekom van huis tot huis, het hulle brood gebreek. So daar die apostels vir ons die dag geskuif, na die eerste dag, the day of the Lord. En die Openbaring sê hulle, Johannes was on the day of the Lord, he was in the Spirit. Op die dag van die Here was hulle in die Gees gewees. Is dit nie mooi nie? Paulus skryf vir die mense, vir een dag is hierdie ou heilig, vir die daai dag is daai dag heilig, vir die ander ou is al die dae heilig. Is dit nie? Vir my is al die dae heilig, want ek sing 'n liedjie, 'n koortjie wat sê, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Ek moenie wag vir 'n spesifieke dag of 'n maand of 'n jaar of wat nie. Vandag is die dag wat ek die Here moet dien. Nie uitstel vir 'n sekere tyd nie. Ons het eendag, dit is Pinksterbidure, en 'n ou oom sê vir ons, dit was nog daar in Frankfurt, hy sê, hoor hierso, nou gaan ons bietjie lekker in tale praat, ons gaan bietjie koordans en so aan, en die pastoor wat ons daar gaan sê vir hom, broer, jy moet elke dag in tale praat, jy moet elke dag koordans voor die Here. Jy moet nie wag vir 'n spesifieke 10 dae om die Here te loof nie. Vandag is die dag wat die Here gemaak het, en ons vandag moet ons in tale praat, en vandag moet ons koordans dans. Ons praat van 'n tyd wat verbygegaan het. Wie wil teruggaan na 'n heerlikheid wat bykans 2000 jaar terug verby is? Daar het 'n nuwe heerlikheid gekom. Die ander heerlikheid wat die Bybel van daar in daai stuk praat, is nou. Die Here sê, hier is 'n ene heerlikheid wat nie verby gaan gaan nie. Watter een kies ons vandag? Die een wat verby gegaan het 2000 jaar terug, of die een vandag? Vandag is die heerlikheid wat nie verby gaan nie. Laat ons die regte keuse vandag doen om watter heerlikheid ons wil wees. Wie het vanoggend in 'n spieël gekyk? Ek hoop almal het. Ek hoop almal het. Wat het jy gesien? Het jy die heerlikheid van die Here vanmôre in 'n spieël gesien? Ons is in 'n tyd van heerlikheid wat nie verbygaan nie. Ons is in 'n tyd waar die Here ons wil seën, wat hy ons wil plaas op troontjies, wat hy ons wil plaas op dinge om te sê, dit is my geliefde kind, dit is my seun, dit is my dogter. Hy wil vir ons in heerlikheid sit. Hy het gesterf daarvoor. En daai dag toe hy gesterf het, is die nuwe, het hy klaar gemaak met die ou verbond. Die ou heerlikheid het verbygegaan. Die dag, glo ek, die dag toe Jesus opgestaan het uit die dood uit. Dis nie te sê dat die sonde wat in daai tyd nie sonde was, nou nie meer sonde is nie. Absoluut, wat 'n gruwel is in die oë van die Here, is 'n gruwel in die oë van die Here. Jy kan nie daar verbykom nie. Maar ons maak baie keer vir onsself wette wat ons self maak, en dit is 'n van verbygaande aard. Met die opstanding het hy die ou verbond klaar gemaak, né? Maar in Handelinge 2 het hy vir ons die nuwe ingelei, wat hy Paulus skryf, die Here wat Gees is. Hy wat Gees is, waar die Gees van die Here is, is vryheid. Is dit nie so nie? Hy sê vir ons, van daai dag af wil ek in julle woon. Ek wil by julle wees. Ek wil met jou kuier elke dag. Julle moenie wag vir 'n spesifieke dag, 'n maand of 'n seisoen van daai 10 dae van Pinksterbidure dat julle wag vir my om julle te besoek nie. Julle moet my besoek elke dag. Elke dag moet julle in my teenwoordigheid kom. Julle moet in tale praat. Julle moet bid. Julle moet koordans. Julle moet sê, "This is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it." Is dit nie so nie? In elkeen van ons vandag se lewe is dit vandag jou dag. Moenie laat hierdie dag verbygaan nie. Jesus stuur sy disippels uit 2-2 om te gaan mense te bedien en goeders. Hy sê vir hulle, luister, verkondig hierdie evangelie. Nie die evangelie wat verby is nie, hierdie evangelie. Sê vir die mense, die koninkryk van die hemele het naby julle gekom. Is dit nie so nie? Die dag toe daai gordyn geskeur is in die tempel, het die dag gekom wat ons self, elke persoon hier vanmôre, het die vrymoedigheid hê, die blydskap hê om self in te stap in die allerheiligste by God. Is dit nie so nie? Dit sê hy vir ons in vers 16 en 18. Vers 16 en 18, waar ek nog. Vers 6. Want ons wat ons ook bekwaam het gemaak het as dienaars van die Nuwe Testament, nie van die letter nie, maar van die Gees, want die Gees wat die letter maak dood en die Gees maak lewend. Hy bevestig hy dit weer. Luister mense, kom in die Gees, kom in die dinge van die, wat jy die mense in die Gees kan sien. Vers 18. Terwyl ons almal met onbedekte gesigte, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na die beeld van die heerlikheid tot heerlikheid, as dit deur die Here wat die Gees is. Nie die Here wat op kliptafels is nie, die Here wat die Gees is. In hierdie vers sien ons daar's drie dinge. Eerstens is daar 'n sluier wat gelig moet word. En so kan ons sien, en daai een het ons mee baie ondervinding. Kyk, as iemand gedoop is, okay, daar is net een doop, is die doop van gelowiges, maar as kindertjies besprinkel is, en jy probeer met so iemand praat, kyk, ek was in 'n bidgroep op Frankfurt, waar daar ander gemeentes ook was, en ons het met die ou gepraat, nou verstaan hy die doop, maar kom hy by die volgende keer by ons, dan sê hy, nee, ons dominee, en hulle is baie slim mense, sê dit werk nie so nie. Hulle gaan terug, want daar is 'n sluier oor hulle oë. Hulle kan nie vrykom nie. Daar is 'n sluier, want hulle staan met die wette, die ou verbonde, selfgemaakte wette, self impliseerde goed. 90% van die goed wat hulle doen, is wat hulle self op uitdink. Is voor hulle gesigte. Hulle kan die Here, wat die Gees is, nie sien nie. Paulus sê, die nuwe heerlikheid is beter as die oue. Is dit nie so nie? As ons sien Lazarus, hy is daar in die graf, hy is onder die ou verbond, hy lê met lappe toe, agter 'n klipdeur, en hy hoor die stem van die Here Jesus, Lazarus kom uit. Né? Al hoe die sluier van jou oë af sal val, Is wanneer jy die stem van die Here hoor wat vir jou sê, Piet Koos, kom uit. Terwyl hy sluier op jou gesig hang en dit diep jou vashou in die ander dinge wat van verbygaande aard was 2000 jaar terug, hou jy vas aan. Maar die Here sê, ons is hierso, die sluier, om die sluier weg te neem te word, né? Dis die een, daar's 'n sluier wat ons hou om nie die evangelie te verstaan nie, om nie die stem van die Here te kan hoor nie. Ons staan baie keer op en ons sê, hoe hoor ons die Here? Die Here wil met jou praat, maar terwyl jy 'n sluier aan jou oë het, oor jou gesig het, hoe moet hy met jou praat? Daar kom 'n verandering. Dis die tweede een. Jy verander van heerlikheid. En as ons dit praat, praat ons soos 'n skoenlappertjie van metamorfose, né? Julle ken dit. Waar 'n eiertjie 'n wurmpie word, 'n wurmpie word 'n papie, en uit daai papie uit kom die mooiste skoenlapper. Dis metafoor, dis die verandering wat in ons lewens moet wees. Ek en jy moet verander soos daai kokonnetjie. As die sluier afgeval het, is daar 'n heerlikheid wat ons nou moet verander van 'n wurmpie na 'n kokon, na uit die kokon uit word ons 'n skoenlapper. En dit is vir ons elke een vandag in ons opsigte. Die Here wil ons verander. Hy wil elkeen van ons hê, die mooiste, die skoonste, liefdevolste, alles wil hy ons hê. Hoe kom ons dit deur? In Efesiërs 2 vers 5. Ons was dood, maar in ons misdade. Ons is saam met Christus lewend gemaak, gered deur uit genade. Dis wat die Here sê, uit genade uit red hy ons. As jy daai stem hoor en jy sê, hier is ek Here, vat my, maak my soos wat U wil, dan is die Here daar en hy verwyder daai sluier en hy begin jou verander. Hoe dit kom dit sommer net so? Nee, dit kom nie so nie. Die Heilige Gees doen dit. Dis nou eintlik waar vers 3 en 18 bykom. Die Heilige Gees verander jou. Hy maak jou attent op dinge wat jy in jou lewe verkeerd gedoen het. Hy maak jou attent op dinge wat jy moet los, waarvan jy moet weghardloop. Dis sy werk om jou te oortuig. En as ons pastore weet, as ons 'n ou probeer van sy sonde oortuig, word hy kwaad vir jou. Hy stap na die kerk toe waar dit daai dinge wat hy verkeerd doen nie sonde is nie. Dis reg daar kan hulle maar dit doen. Dis wat gebeur. Sy sonde word nie verlos nie. Maar die Heilige Gees doen die oortuigwerk. Die Heilige Gees oortuig jou van sonde, geregtigheid en oordeel. Hy vertel jou wat dit wat jy doen is sonde, dat daar is 'n oordeel en daar is 'n hel wat eendag vir jou wag as jy nie reg maak nie. Dit is die werk van die Heilige Gees. As ons dit probeer doen, jaag ons aan. Ons kan dit nie doen nie. Dit is nie ons werk nie. En dan kom ons, dis wat ons noem die wedergeboorte wat in jou plaasvind. Hierdie gebeurtenis wanneer daai sluier afval en die Here se Heilige Gees van jou besit begin neem en hy begin jou verander. Dit is waar ons elke persoon moet wees. In ons lewens, hierdie tyd of in 'n tydjie terug, maak nie saak nie. Ons is almal in 'n tydperk waar ons moet verander. En dan is die derde een. Hy sê van heerlikheid na heerlikheid. Mense, dit is heiligmaking, dis niks anderster nie. As die Heilige Gees vir jou sê, broer, suster, los die ding, los daai ding, en jy los dit af, en jy kom weg daarvan. Dit is wat gebeur, wat heiligmaking is. Jy verander van heerlikheid na heerlikheid. As jy in 'n winkel ingekom het en jy het gevloek soos 'n matroos, en jy kom nie daarin nie, en jy vloek nie meer soos 'n matroos nie, sien almal in daai winkel dit raak. Dis die heerlikheid van die Here wat jy nou in 'n spieël sit en hulle kan dit sien. Maar jy kan nie net daar bly nie, want daar is 'n heerlikheid na heerlikheid toe. Die heerlikheid gaan aan, die Heilige Gees verander ons, en ons moet hom nooit teestaan nie. As daai stemmetjie in jou binneste sê, los, moet jy los. Amen. Jy kan nie aangaan met dit nie, want jy sit terug, die sluier terug. Kan 'n mot weer 'n wurm of 'n papie word? Nee, Die Here het ons nie so gemaak nie. Hy het jou gemaak om van heerlikheid, van die mooiste wurmpie na die bruinste kokonnetjie, na die mooiste vlinder te word. En die vlinders word elke dag al hoe mooier en mooier en mooier, met hulle klere wat helder is. Dis hoe ons in ons lewens moet wees. Van heerlikheid na heerlikheid. My heerlikheid hang nie af van iemand anderster nie. Of ek die Here dien of nie dien nie, hang nie van geen persoon af nie. Ek het die Bybel, ek lees die Bybel. Die Here verander my. Ek het nie nodig om iemand my te laat goed voel of iemand my te laat afdruk, dan voel ek af nie. Wat sê Filippense 4? Ek sal vir altyd verbly hier wees. Deur dit alles. Maak nie saak, en Habakuk sê al is daar nie meer beeste oor nie. Nogtans sal ek jubel in my God. Nogtans is dit die dag wat ek nog meer en meer die Here sal prys. En in dit sal my heerlikheid meer en meer word. Is dit nie so nie? Amen. As iemand my gevloek het of geskel het voor die tyd, dis sy indaba. Dit het niks met my te doen nie. Ek gaan met my heerlikheid aangaan. Ek wil nie my heerlikheid verloor nie. Heiligmaking, sonde moet afsterf. Dit moet uitkom. Woensdag het ons ook by die bidtuur gepraat van om mense te vergewe. Dit is ook 'n heiligmaking. Soos ons gehoor het hoe mense vergewe het, verander jy om mense te kan vergewe. Dit is absoluut 'n heiligmakingsproses. Die Paulus skryf dit self in die Bybel. Hy sê, Jesus sê, hy sê, hoor hierso, los maar jou offergawietjie hierso. Dan gaan versoen eers met jou broer en jou suster. Dan kom jy terug en jy gee jou offergawe. So, ek wil net by julle sê, dis hoe belangrik 'n offergawe is. Dat die Here sê, luister, los dit. Dat dit gaan niks beteken nie. As jy nie jou broer en jou suster wat iets teen jou het nie, jy iets teen hulle nie, hulle het iets teen jou, sê die woord, moet jy gaan versoen. Amen. Gaan maak reg, dan beteken daai offergawe wat jy gegee het, vir jou baie. Dit gaan vir jou dalk 'n deur oopmaak, een of ander tyd, dit gaan vir jou iets inbring wat jy nie verwag het nie, 'n seën van iemand wat vir jou wil seën met iets, gaan vir jou inbring. Maar maak reg met mense. Los jou offergawe maar daar. Ons kan nie weer van voor af motte word, ag, papies word nie. As ons een keer verander het na 'n vlindertjie, hou dit mense. Moenie jou vlerkies laat nat word nie, want vlerkies wat nat word, verdor, né? As jy 'n skoenlapper nat spuit, dan gaan sy vlerkies agteruit. Dis nie soos 'n naaldekoker wat kan aanhou vlieg nie. 'n Mot ook, as jy hom so vryf jy daai poeier af van sy vlerke af en hy sukkel om verder te vlieg. Moenie laat iets of iemand daai heerlikheid van jou wegsteel nie. Gaan aan. Beweeg verder as dit. Nou as ons mekaar vra, as ons nou in die spieël kyk, na wat die Here met ons gepraat het vanmôre, hoe lyk jy vanmôre in die spieël? Hoe lyk ek in die spieël? Kan die mense die heerlikheid van die Here in my gesig sien? Terwyl dit baie keer nie lekker gaan nie, baie keer ook maar druk, ook maar swaar kry, ook maar moeilikheid, ook maar siek, ook maar dit. Loop ek hier môre uit met 'n glimlag op my gesig? Of lyk dit of ek in die bedeling is van swaar kry en klippe op my gooi? Nee, mense. Die Here wil hê ons moet sy heerlikheid uitstraal vanmôre. Laat ons, as ons beweeg, moet sy heerlikheid uit ons uitstraal. Is dit nie so nie? Wie voel vanmôre hartseer of wat jou heerlikheid is van jou beroof of whatever? Eerstens, jy moenie laat iemand anderster jou heerlikheid vat nie. Jy is 'n unieke mooitjie deur die Here geskape om hom te eer. En jou eerlikheid is vir hom, nie vir ander persone. Die ander persone moet die heerlikheid in jou sien. En dan gaan hulle vra, broer, suster, ons weet dinge gaan nie goed nie, maar hoe lyk jy dan so opgewonde, so vol heerlikheid vandag? As ek sien, dan trippel jy hier ook al en jy trippel ook al uit, met 'n blydskap in jou hart. Is dit nie? Dan gaan ons mense verander om die Here te wys, so lyk blydskap. Ek het nie 'n dop nodig om bly te word nie, ek het nie 'n 'n mooi kar nodig om bly te word nie. Ek het nie geld nodig om bly te word nie. As die Here wat Gees is in my bly, sal sy heerlikheid uit my uitskyn. En wat het ek meer nodig as dit? En as sy heerlikheid uit jou uitskyn, gaan dinge met jou gebeur wat jy nie kan verstaan nie. Iewes skielik het daar mense wat by jou kom kuier. Iewes skielik stop iemand en hy gee jou 'n brood. Iewes skielik is daar mense wat net vir jou sê, seën jou en jy lyk pragtig en whatever. Is dit nie so nie? Onthou vandag, dis nie môre of oormôre of wanneer nie. Today is the day the Lord has made. Amen. Nie môre nie, nie gister nie, vandag. Elke dag in jou lewe. As jy opstaan in die oggend en jy kom in die spieël en kam jou gesig mooi en jy kyk vir jouself en sê, skyn ek vanmôre die heerlikheid van die Here uit? As ek gaan na die werk toe wat ek weet party mense is bietjie ongelukkig as oor die werke, maar as jy na die werk toe gaan, waarna toe jy gaan, straal jy die heerlikheid van die Here nog steeds uit? As ek vanaand kos maak vir my man of my vrou, doen ek dit met 'n oorgawe uit heerlikheid uit van die Here, of doen ek dit onder dwang, onder die wettiese manier? Ek moet, hulle sê mos daar is so 'n TikTok wat sê, die wet sê elke prisoner moet gefeed word. Elke gevangene moet gevoer word, né? Of doen jy dit so, of doen jy dit in heerlikheid vir die Here, asof jy dit vir die Here doen? In die Bybel sê ons weet nooit wanneer ons 'n engel aan ons tafel laat sit nie. Miskien is die ou wat jy gedink het jou bose aardse vyand is, miskien is hy 'n engel. Jy moet optree asof hy 'n engel is. Dis die heerlikheid van die Here. As ons vat, weer eens, ek sê dit so baie, dis maklik en dis lekker om vir my seun iets te gee, en dis maklik en dis altyd 'n oorgawe wat ons vir hulle iets gee. Dis maklik, net nou nie. Maar om vir my vyand iets te gee, om vir hom blessings toe te wens, en vir hulle te sê, die Here seën jou vandag, dis nie altyd lekker nie. Dis maar die toetse wat ons ingaan, om te kyk waar staan ons heerlikheid vandag met onsself. So vandag is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons bly wees en die Here loof en prys in hom. Amen. Amen.